Hoofnuus vanaand. Twee Gupta familielede word in Indië in hegtenis geneem weens hul beweerde betrokkeheid by 'n man se dood. En politieke partye sluit hul verkiesingsveldtogte af. Goeienaand, ek is Henko Kreer en welkom by vanaand se Afrikaanse nuus op S3. Verwarring heers oor of twee Guptas wat in Indië in hegtenis geneem is, enige verband het met die berugte Gupta broers wat in Suid-Afrika gesoek word. Die twee wat in Indië agter tralies is, is deur The Times of India geïdentifiseer as Anil en AJ Gupta. Volgens The Times of India hou hulle in hegtenisneming verband met die selfmoord van een van Indië se bekendste boukontrakteurs. In 'n selfmoordbrief beskuldig die boukontrakteur die twee van inmenging by sy bouprojekte. Die drie broers wat in Suid-Afrika gesoek word is AJ, Atul en Rajesh Gupta. Die drie broers het 'n swaar, Anil, wat met hulle suster getroud is. Die minister van Justisie en Korrektiewe Dienste, Ronald Lamola, sê egter 'n voorlopige ondersoek dui daarop dat die twee Guptas wat in Indië vasgetrek is, nie in Suid-Afrika bedrywig was nie. En die MK-party sê hy is vol vertroue dat hy 2/3 meerderheid in volgende week se nasionale en provinsiale verkiesing gaan kry. Die party het sy laaste provinsiale verkiesingsveldtog in Hammersdale, Wes van Johannesburg, bygewoon. MK-ondersteuners sê hulle hoop dat die party vir hulle werksgeleenthede sal bied. Die MK-party se leierskap het herhaal dat die konstitusionele hof se besluit dat hulle leier Jacob Zuma nie as kandidaat mag staan nie, hulle nie van koers af gaan dwing nie. President Jacob Zuma will remain the face and the president of Umkhonto we Sizwe. He is the force behind this party. He drives this political party. He drives this movement. So that decision by the court, the captured court, is something that does not bother us. We're going for the 2/3 majority. It's on the horizon. Wednesday, it's going to happen. Die party sal môre sy verkiesingsveldtog afsluit met 'n byeenkoms in Mpumalanga. Die ANC-president Cyril Ramaphosa het sy finale Siyantloba saamtrek voor 'n volgepakte FNB-stadion in Soweto gehou. Ramaphosa het die skare van nagenoeg 94.000 ondersteuners oor die regerende party se toekomstige planne toegespreek. Die party glo hy sal die ekonomie laat herleef, werksgeleenthede skep en dienslewering verbeter. Die ANC het gisteraand 'n gala by die Sandton Konferensiesentrum in Gauteng gehou. Ramaphosa het vertroue oor 'n oorwinning vir die ANC in Woensdag se verkiesing uitgespreek. Die DA het sy verkiesingsveldtog in Bellaar in Kaapstad afgesluit. Die leier, John Steenhuisen, het tydens sy toespraak op die party se prestasie in veral die Wes-Kaap gefokus. Hy het ook die party se vooruitsigte vir die provinsie uitgelig, sou hy die regerende party in die Wes-Kaap bly. The people of the Western Cape can't afford to lose the 360,000 jobs created here in the last year alone. Our province and our people in Bellhar, in Mitchell's Plain, in Delft and in Guguletu can't afford to lose the 1,200 police officers that have arrested 27,000 criminals in the last year. The people of the Western Cape cannot afford to lose access to the things that you need: water, jobs, electricity, sanitation and a better future. Die EFF het sy laaste verkiesingsbyeenkoms in Polokwane gehou. Die party se leier het jong kiesers gevra om vir die party te stem aangesien die EFF hulle lot kan verander. The whole of South Africa should associate with a failed liberation movement. If you are young and following the dying liberation movement, it is your own problem, because that movement only belongs to people who have attempted suicide in their lives. If you have never attempted suicide, don't go to the ANC, because you'll attempt suicide. The problems of the ANC are so many, to a point that all young people who are associated with the ANC are suffering a permanent depression. Die leier van die Vryheidsfront Plus, Dr. Pieter Groenewald, sê sy party gaan ekonomiese herstel en die herroeping van die nasionale gesondheidsversekeringswet vooropstel.
Volgens Groenewald wil die VF Plus Eskom privatiseer en die nasionalisering van eiendom beëindig. Laar persoonlike en maatskappybelasting is ook van die doelstellings wat die party in Kimberley in die Noord-Kaap uiteengesit het. Dit was 'n foefie van die president om hierdie wet te teken en die indruk te wek dat nou gaan almal gratis mediese sorg kry. En dis nou tipies, na die verkiesing, dan gaan die mense weer ontnugter wees, maar dan het hulle klaar verkeerd gestem. Intussen vra tradisionele geneesers van die oorkoepelende Noordwes Dingaka Vereniging dat die regering tradisionele genesingsklinieke bou. Die groep het opgeruk na die Noordwes Premierskantoor in Mahikeng en 'n griefskrif oorhandig. Die geneesers eis erkenning vir hulle bydraes en onder meer die amptelike aanvaarding van mediese sertifikate uitgereik deur tradisionele geneesers. We really see a need for our government to help us to initiate the traditional hospital. We really need that. And two, we see a need for the department like arts and culture in help with the government should try and help us to utilize the departments like that. Die onafhanklike kandidate wat ook in vanjaar se verkiesing meeding, het ook hul verkiesingsveldtogte afgesluit. Een van die kandidate, die aktivis Zakie Ahmad, sê onafhanklike kandidate het vanuit die staanspoor af 'n finansiële en geregtelike agterstand teenoor politieke partye gehad. Sy moes sowat 12 miljoen rand opdok aan werwing en om genoeg handtekeninge te kry om te kon meeding. Hy het ook 'n persoonlike lening van meer as 2 miljoen rand aangegaan. The other thing that is critical, Fynbos Equitative Funds, the DA has funded me. Temper Trust, who funds a range of political parties, has funded me. Then there's been a great woman called Inge van Rijn, and I shouldn't mention her name, she doesn't like mentioning her name. But she was a Treatment Action Campaign volunteer and she has family money. Afhanklike kandidaat wel 'n setel in die parlement bekom, sal dit 'n eerste in die land se geskiedenis wees. Die African Transformation Movement het sy veldtog in die Pobuweni nedersetting in Nkuleni in die Oos-Kaap afgesluit. Die partyleier, Vuyelwethu Zungula, het die werkloosheid, misdaad en die lae gehalte van onderwys in sy toespraak uitgelig. Die ATM het aan ondersteuners gesê, hy is daarvan oortuig dat hy volgende week goed in die verkiesing sal vaar. In Botshabelo het die ACM-leier Thlaudi Motsoeneng sy laaste verkiesingsveldtog na die Vrystaat geneem. Motsoeneng beskuldig die ANC daarvan dat hulle die gebied verwaarloos en die land se demokrasie gefaal het. Botshabelo was 'n speelplek vir die meeste partye, insluitend die ANC, EFF en Rise Mzansi. Inwoners sê wie ook al aan bewind kom, moet hulle beste belange op die hart dra. Motsoeneng sê hy sal die verandering bring wat die regerende party in die 30 jaar van ons demokrasie nie kon bring nie. En in Brooklyn in Bushbuck Ridge is inwoners vol vertroue dat 'n stem vir die African People's Convention hulle lewens sal verander. Partylede van die Better Residents Association en APC het in Mpumalanga byeengekom. Inwoners wat die party se finale saamtrek bygewoon het, sê die APC sal dienste soos water en padinfrastruktuur verskaf. Inwoners glo die samesmelting van die APC en BRA het op die regte tyd gekom. Hulle glo hulle sal na die verkiesing verandering in hulle gebied sien. Dis die APC se vierde keer wat hulle aan die nasionale en provinsiale verkiesings deelneem. Bly gerus ingeskakel want ons is net hierna terug met sportnuus. Die eindstryd van die Europese Kampioenebeker tussen die Ierse rugbyklub Leinster en die Franse klub Toulouse in Londen het op 'n dramatiese tweestryd uitgeloop. Die spanne was gelyk op 15 elk na 80 minute. Met ekstra speeltyd nog nie afgehandel nie, loop Toulouse voor met 31 teen 22 van die Iere. En dit is dan al van die Afrikaanse nuusspan. Tot môre aand weer om 6:15 hier op S3.